Hier in die Newcastle die begin van 'n 2 dae toer saam met die klomp studente. Vanaand se konsert vorm deel van hulle eerste toerprogram vir die jaar, maar later in ons dagboeknuus vertel ons julle meer van hulle konserte in September en Oktober. Maar nou, eers tyd geword om by die klomp aan te sluit by Newcastle Hoërskool. Die afpak is nooit 'n plesier nie, maar dit is een van daardie dinge wat 'n toer lekker maak en mense na aan mekaar bring. Dit is nou seker is van ons wat nie omgee om net te gesels nie. Aangekom by die hoërskool, moes daar van vooraf opgeslaan en reggemaak word vir die aandvertoning. Maar seker die ergste, na die vertoning moet daar vanaand weer afgeslaan word, want môreoggend 7 uur moet daar gery word om in Bethlehem op te tree. Voor elke opvoering is daar eers kokes gehou oor die probleempies die vorige aand. En dan is daar gou-gou 'n paar oefenrondes gehou om van die probleemkinders en hulle bewegings ontslae te raak. Die binne is Reinhard Bodenstein, voorsitter Alabama Studentegeselskap. Reinhard, dankie weer eens dat julle julle tyd afstaan aan ons. Ons weet julle toer is besig. Julle is nou net so oor die 3 weke. Hoe gaan dit tot dusver? Op ja, baie baie lekker. Die toer het nog tot dusver nie baie verrassings opgelewer wat ons nog nie kon hanteer nie. Maar die verrassings wat ons kon hanteer en wat lekker geloop het, was byvoorbeeld die Damesdag en die groot tradisie, buitenaksie en 'n klomp wat ons natuurlik nie mag noem nie, maar dit was baie lekker. Watter dramas het julle opgetel? As jy so praat van dinge het goed gegaan en soms het sleg gegaan. Wat het nou regtig sleg gegaan, as jy so moet sê? So 4 dae wat ons nou beplan het om by die kus te wees, wat die weer toe nou van swart is, dat ons nie op die strand kon slaap nie, nie met 'n cruise kon uitgaan op die see nie, maar ons het geïmproviseer en op die eind was dit nog steeds baie lekker. Het die koue weer julle enigstens afgesit van die toer af? Was dit moeilik omdat dit so skielik so koud geword het of nie regtig nie? Ons was baie gelukkig, behalwe vir die reën nou daar in Richards Bay, het ons die sneeu het ons gemis, die sneeu wat op Ermelo en hier op Newcastle geval het, het ons met 'n week later het ons mos nou daar deur gekom, so ons het dit nou net gemis. Enige steltjies wat jy met ons wil deel? Iets snaaks of iets lekkers wat jy nou sommer vinnig aan kan dink? Iets snaaks lekker, ag, dit gaan maar oor die opslaane en die afslaane. Die heel eerste afslaan, dit was op Carltonville in die begin van toer. Het die manne 5 uur die oggend klaar gemaak. Ook nie eers eintlik heeltemal klaar gemaak nie, hulle moes 8 uur die oggend weer verder aangaan daarmee. Maar ons is nou al op 'n rekordtyd van 1 uur en 15 minute met 'n afbreek. So dit word nou net beter. Sê vir my, hoe lyk dit met die liefdesake so op die toer? Enige iets wat gebeur het vandat ons julle laas gesien het? Wat het ons nou weer gesê op Richards Bay? Nee, liefdesake, ek vul maar die blokkies raaisel in sover. Maar niks wat jy met ons kan deel op hierdie stadium nie. Nee, Alabama het nog altyd mooi dames gehad, maar nie 'n besondere een wat nou saam op toer is nie. Reinhard, baie dankie.